Dit was 'n windstil dag in die groot bos. Dit was so stil dat die diere gewonder het wat aangaan. Daar's altyd maar 'n klein bietjie wind wat waai, maar vandag staan die lug stil. Nie eens een van die blare in die bome beweeg nie. In die rivier is al die waterdiere bedrywig met hulle werk. Hulle knap hulle huise op en soek kos tussen die bissies. Betty Bissiepol staan ook doodstil in die vlak rivierwater. Nie een van haar lang bissies roer nie. Nou wat sal vandag aan die gang wees? Die wind is nooit so stil nie. As die wind so wegkruip, beteken dit mos net een ding. Daar is 'n storm op pad. Hoe is dit? Hoor Betty. Sy wil nie eens opkyk of antwoord nie, want sy weet dit is weer ou Sening se ringboom wat nie te ver van haar af staan nie. 'n Storm, sê jou Betty Bissiepol. En hoe dink jy gaan jy lyk as die storm jou bissies deurmekaar gewaai het? Lag ou Sening se ringboom. Betty ignoreer hom heeltemal. Sy is nie vandag lus vir sy groot pratery en ongemanierdheid nie. Het lyk my die wind het jou stem ook weggewaai. Lag ou Sening nog harder. Hoe dink jy gaan jy lyk as die storm jou beet kry, hè? Daar gaan mos niks van jou oorbly nie. Jy's net 'n bissiepol. Jy is swak en tingerig met jou dun slap riete. Betty kan voel hoe dat haar sap in haar bissies wil begin kook. Sy raak al hoe kwaader vir die ou nare ding se aanmerkings. Kyk net hoe groot en sterk is ek. My stam is dik en my takke is sterk en stewig. My wortels gaan tot diep in die grond af. Daardie wind kan niks aan my doen nie, O nee, sê Betty Bissiepol. Jy kan net bly wees dat hier nog nie so 'n sterk stormwind gewaai het nie, ou Sening se ringboom. Ek wil graag sien wat dan van al jou groot pratery word. Nou ja, toe. Sy het haar stem teruggekry. En wat gaan jy miskien maak as hier 'n stormwind kom, hè? Jy's nie sterk nie en jy kan beslis nie iewers gaan wegkruip nie. Jou ou worteltjies is so tingerig en vlak dat die wind jou met die eerste vlaaggie gaan omklits. En wanneer die tweede een kom, is jy wortel en bissies uit die water uit en daar trek jy. Ja, ou slim in die mond. Jy dink jy is so dapper, maar ek staan al baie lank hier in die water op die oewer van die rivier. Jy kan net bly wees hier was nog nie 'n groot stormwind nie. Sê Betty Bissiepol en kyk hoe ou Sening se ringboom dit geniet om lelik te wees met haar. Maar Betty weet, haar mamma het altyd vir haar gesê, moet nooit groot praat nie, want jy weet nooit wat kan gebeur nie. Want wie die laaste lag, lag die lekkerste. En wat gaan jy miskien doen as hier 'n sterk stormwind waai, hè? Toe, jy's mos so slim, spot ou Sening se ringboom haar verder. Sening se ringboom. Ek buig my bissies in die wind. Elke bissie in my bissiepol kan ver vorentoe, agtertoe en na die kante toe buig. Dit keer dat my bissies nie sommer afbreek of knak wanneer die wind waai nie. Sê Betty. Wel, ek buig voor niks en niemand nie. Die wind kan maar voor my buig. Ek is sterk en ek staan ook al baie lank hier langs die rivier. Ons sal sien wie hou die langste as die stormwind kom, sê Sening se ringboom vol bravade, Dis goed so, Sening. Dan sal ons maar sien. Sê Betty en draai haar bissies weg van ou Sening af. Daardie middag begin die wind waai. Dit waai en waai al sterker en sterker. Later waai die wind so sterk dat Betty se bissies sommer so krom staan in die wind. Betty kan sien dat die wind ook ou Sening se ringboom se groot takke rondwaai. Dis 'n baie sterk wind, maar Betty staan vas en buig haar bissies laag sodat dit nie knak of afbreek nie. Die wind ruk en pluk aan Sening se ringboom se takke. Later kan Betty hoor hoe die groot takke kraak in die wind. Ou Sening probeer alles wat hy werd is om regop te bly staan en sy takke heel te hou. En toe, ou pieperig, skree Sening terwyl die wind sy takke heen en weer waai. Staan jy nog? Ek glo nie jou ou bissietjies gaan dit hou nie. Jy moet vashou met jou wortels, anders is jy nou in die lug op, spot ou Sening weer. Maar o wee. Sening het nog so gestaan en spot toe Betty skielik 'n harde knal hoor. Toe sy omkyk, Sien sy die wind het seëning se dik stam mors afgebreek. Die onderste deel van die stam is nog vas aan die wortels in die grond, maar die boonste deel het afgebreek en in die rivier geval. Dit was nie lank nie toe kom die bewers daaraan en begin die boomtakke afknaag om in hulle neste in die rivier te gebruik. Betty Bessiepol was baie jammer vir ou Seëning se ringboom. Sy wou darm nie hê hy moes seer kry nie. Maar dan onthou sy wat haar mamma vir haar gesê het. Trots kom tot 'n val en slim vang sy baas. Ja, ou seëning, dit het jy nou van al jou groot pratery. As jy nie so harrekop was nie en hulp gevra het by die ander diere, sou hulle 'n plan gemaak het om jou te help en te ondersteun. Maar ek is jammer vir jou, want kyk waar het jou groot pratery jou nou laat beland. Sê Betty. Ek is jammer, ek was so lelik met jou, Betty. Ek het nou 'n baie groot en seer les geleer. Ek sal nooit weer 'n ander dier of plant spot nie. Ek sal ook nie weer groot praat en ander verkleineer nie. Kyk nou net wat het met my gebeur. O, gelukkig is my wortels nog stewig in die grond, maar dit gaan my jare neem voordat ek weer takke sal hê. Maar dit is my les wat ek moes leer, sê Seëning se ringboom skielik baie nederig. Betty het net so geluister na al Seëning se mooi woorde. Maar sy hoop hy het regtig hierdie keer sy les geleer, want sy het al agtergekom dat die meeste grootpraters gou vergeet van al hulle mooi beloftes. En dan onthou sy wat oupa Uil altyd gesê het. As jy dan nie wil luister nie, moet jy maar voel.